Kind van God, watter vrug dra jy? As die wêreld na ons moet kyk as kinders van God, wat sien hulle? Hoe leef jy om vir die wêreld te wys wie jou koning en jou verlosser is? Hoe leef jy as kind van God? Ek sê baie keer, as ek nie 'n kind van God was, as ek nie 'n Christen was nie, sou ek nie een wou word nie, want ons behandel mekaar asof ons niks is nie. My vraag is, jy dra die titel, ek is kind van God, ek is gered. Christus is my verlosser. Maar jy gaan leef deur ander te misbruik, te mishandel, te vloek op hulle, te skree. Jy is tipies wêreldsgerig. Watter vrug dra jy dan werklik? Kom ons begin om ons kindskap aan te trek, te gaan leef as vry mense en vir almal te sê, ek is vry. Kom saam met my en word vry. En kom ons dra God se liefde na hierdie wêreld toe uit, deur hoe ons mekaar behandel. Watter boodskap wil jy uitdra aan die wêreld hier buite? Want dit gaan oor hoe ons mekaar behandel, want dit is die boodskap wat die wêreld sien. Ons hoef nie noodwendig met die Bybel onder ons arms, woorde uit ons monde uit vir die wêreld te verkondig wie koning en verlosser is nie, maar slegs deur ons leefstyl. Die vraag is, dra jy die leefstyl van die wêreld of dra jy die leefstyl van Christus, jou verlosser? Watter vrug wil jy dra? Gaan leef Christus se vrug, die vrug van die Gees.